Ek lees graag vir julle die wengedig in verlede week se uitdaging vir Ouma se kombuis en ons wenner is Ilse Botha, 'n geheime familieresep. Bestanddele: brood, vars gebak met reuke steeds stalmend, 2 pond plaasbotter wat lippe aflek, appelkoeskonfyt om te glim op elke sny, 'n spul soet pompoen met neutmuskaat walms, tuingeplukte boontjies gekerf, halwe sak aartappels en uie, sommer baie room, 2 vrywy hoenders met kastanjebruin boude, skaapstertjies wat oplos in die mond, borrie of boerderys wat goudgeel lag, enige bottel vreugde wat paradeer in die spens, dosyne pannekoek wat swem in kaneel en stroop, 'n keteltjie wat skril met 'n ek roep jou fluit, boeretroos aromas wat 'n boepens afsluit. Methode: stook die Union 8 met hout, nooi die familie jonk en oud, kuier heerlik saam, ewe tuis in ouma se ruim kombuis.